Goeiemôre en welkom by ons oggend oordenking. Ons gaan vanmôre voort waar ons opgehou het by die vorige oordenking waar Elisa aan 'n Sunamitiese vrou gesê het dat sy 'n kind gaan hê en die kind is gebore. Ons lees verder uit 2 Konings hoofstuk 4. Die vrou het egter swanger geword en 'n jaar later teen dieselfde tyd 'n seun in die wêreld gebring soos Elisa haar verseker het. Die kind het opgegroei en toe hy op 'n dag uitgaan na sy vader toe, na die oesters, sê hy vir sy vader, "My kop, my kop." Die vader het vir sy werker gesê, "Dra hom na sy ma toe." Hy het hom opgetel en na sy moeder geneem. Hy het op haar skoot gesit tot die middag en toe sterf hy. Sy het opgegaan, hom op die man van God se bed neergelê en hom daar toegesluit. Sy het uitgegaan, haar man geroep en gesê, "Stuur asseblief vir my een van die werkers en een van die donkiemerries, sodat ek gou na die man van God kan gaan en kan terugkom." "Waarom gaan jy vandag na hom toe?" het hy gevra. "Dit is mos nie nuwe maan of sabbat nie." Sy het geantwoord, "Wees gerus." Daarop het sy die donkiemerrie opgesal en vir haar dienaar gesê, "Vat voor en gaan. Moet my nie in die ry ophou nie, behalwe as ek vir jou sê." Sy het gegaan en by die man van God by die berg Karmel aangekom. Toe die man van God haar aan die oorkant sien, sê hy vir Gehasi, sy dienaar, "Kyk, dit is die Sunamitiese vrou daardie. Hardloop haar toch tegemoet en vra haar, gaan dit goed met jou? Gaan dit goed met jou man? Gaan dit goed met jou kind?" Sy het daarop geantwoord, "Dit gaan goed." Maar toe sy by die man van God op die berg kom, het sy sy voete vasgegryp. Gehasi het nader gekom om haar weg te stoot, maar die man van God het gesê, "Los haar, want sy is bitter ontstel. Die Here het dit vir my verberg en my nie ingelig nie." Sy sê toe, "Ek het 'n seun van u, my Heer, gevra." "Verskoon tog, het ek 'n seun van u, my Heer, gevra? Het ek nie gesê nie, u mag my nie vals hoop gee nie." Liefdes, jy en ek kry vanoggend 'n bondige biografie. Die seun wat gebore is vir hierdie Sunamitiese vrou word groot. En hierdie seun gaan saam met sy pa uit na die lande daar waar geoes word. En daar is blydskap, want sy het 'n seun. Haar man het 'n seun wat saam op die lande is, en dan word hierdie seun siek, en hy word huis toe gedra, hy sit tot die middag op sy ma se skoot, en hy sterf. Hartseer. Die feit dat hierdie pyn as gevolg van God se gawe gekom het, maak die hartseer nog skerper. Let op haar woorde in vers 28, watter soort God is hy? Hierdie vrou voel mislei. Sou dit nie makliker gewees het as God in die eerste plek nie vir my 'n seun gegee het nie? Weet jy, sommige van ons, van julle het selfs hierdie scenario al ervaar. Dat elke keer as jy 'n geskenk ontvang, wag jy vir die onvermydelike hartseer om te kom. Vraag vir oggend is, wat sê jy en ek hiervan? Wat om maklike antwoorde te vermy, wat vereis dat ons ontken dat ons werklike hartseer het, dat ons bitterheid smaak, kan veroorsaak dat ons dinge sê wat nie nodig is nie. Jy en ek moet besef dat die hartseer en die bitterheid en die pyn van ons lewe is as gevolg van die sondeval. Die refrein van Genesis 5 word werklik in vers 20, en toe het hy gesterf. Dit was die gevolg van die sondeval. Dalk is dit hier erger, omdat dit die dood van 'n jong seun is. Maar die punt bly dieselfde. Dit is as gevolg
van die vloek van sonde. Sonde het God se goeie skepping kom breek. Sonde het in God se goeie skepping verwoesting kom saai. En in jou en my lewens treur ons. Maar jy en ek moet sê, onthou sy word beloon. Die Here is goed in al sy weë. Want hy is te wys om verkeerd te wees en te goed om onvriendelik te wees. Satan is die een wat vir ons kom sê, maar die Here God is suinig en spaarsamig en hy is vieslik en hy is wreed. Wanneer ons in geloof na God kyk, dan sien ons God as genadig en vriendelik, selfs en vooral in die beproewings van die lewe. Kom jy en ek bid vanoggend vir ons broeders en susters wat deur diep beproewings gaan. Kom ons bid dat God aan hulle sy tere deernis sal wys en dat hulle sy goedheid sal sien. Kom ons bid vir die vervolgde kerk, wie se vervolging juis kom as gevolg van die gawe van God se genade aan hulle. Kom ons sluit ons oor. Onse Vader wat in die hemel is, Here, wanneer ons hierdie verhaal, hierdie geskiedenis lees, dan voel ons die hartseer van 'n moeder. Dan voel ons, Vader, die pyn en die seer en die onsekerheid en jou ook dalk die kwaad en die woede wat sy deurgaan. Daarom dink ons vandag aan elkeen van ons broeders en susters, ja Vader, ook dalk aan myself vandag wat deur die beproewing gaan. Wil U, o Here, aan elkeen wat hierdeur gaan, U tere deernis wys. Wil U goedheid openbaar, Here, selfs in die diepste beproewinge. Ons wil bid vir die kerk, Vader, wat op soveel plekke in die wêreld vervolg word as gevolg van die gawe van geloof, wat U gegee het. Here, dat hulle staande sal bly, U goedheid sal sien en U goedheid sal leef midde in elke krisis. Ons bid dit in die naam van Jesus alleen. Amen. Ons sing vanoggend saam Psalm 146, die eerste en die 8ste verse. Dis mag elkeen vandag 'n geseënde dag hê, waar ons die grootheid van die Here en sy genade
aan 'n wêreld verkondig. Tot 6:00 môre oggend. Totsiens.